Vanaand in die nuus. Die 2024 akademiese skooljaar begin te midde van talle uitdagings by sekere skole. Die KwaZulu-Natalse kus staal hom weer vir aanslae deur die natuur met die weerdiens wat 'n vlak 5 waarskuwing uitreik vir oorstromings. En Bafana begin sy Afrikaans toernooi op 'n troefige noot. Dis tyd vir die nuus in Afrikaans en goeienaand. Oorvol skole, laat registrasie en lang toue. Dit het plek die eerste dag gekenmerk waarop so 12 miljoen leerlinge teruggekeer het skool toe of vir die eerste keer voor die skoolbanke ingeskuif het. Die minister van basiese onderwys Angie Motshekga, premier Panyaza Lesufi en die ALR vir onderwys Januarie het verskeie skole in Gauteng besoek om die heropening daarvan te monitor. Sy het ook oor die departement se gereedheid gepraat vir die vrystelling van die 2023 matriekuitslae. Motshekga het haar departement se gereedheid vir die 2024 skooljaar uitgespreek, maar sê daar is ook rooi ligte wat flikker. I want us to look at teenage pregnancy. I want us to look at violence and bullying, but I also want us to look at just the well-being of our learners, so that if they have difficulties, we should support them. The well-being of our teachers, also to see if we can support them, because we rely on them, we depend on them to be able to get the results. Motshekga sê intussen, alles is gereed vir die aankondiging van die 2023 matriekuitslae môre, nadat Umalusi vroeër die week die groenlig daarvoor gegee het. Matrikulante sal Vrydag hulle individuele uitslae ontvang. Sy sê sy is tevrede met vanjaar se uitslaestelsel en dat dit hulle gaan help om verbeterings te maak. We're releasing tomorrow, but the point I can make is that for me, from where I sit, having received the initial results that are still being verified, the system is stabilizing. Because for me, the biggest fear is when you have a system that today you are at 30, tomorrow 50, 100. So it does show that there's something wrong. But the system is really stable. And when the system is stable, we're then able to see where the weak points are, what are the things we have to strengthen. Die Gautengse ALR vir onderwys, Januarie, sê die departement bekyk die leerlingplasingsprobleem. Hy sê meer as 276,000 aanlyn aansoekers is in verskeie skole in die provinsie geplaas. With regard to placement, is an ongoing process, especially within the hotspot area, high pressure areas, not hotspot, sorry, the high pressure areas. So we are continuing to do that. So but where we are sitting, the 276,000 plus that complete application, they've been offered spaces. We made sure that we prioritize them, and now we're just dealing with the modalities of parents coming to understand that where we've put their child, we will support. And we do have provision for scholar transport as well. Intussen het Motshekga verskeie skole, waarvan Cosmos City besoek en besin oor die uitdagings van oorbevolking en die plasing van leerlinge. Die skool het 'n kapasiteit van 2000, maar is oorvol met byna 2400 leerlinge. Verlede jaar het die onderwysdepartement beloof om die skool meer fondse te gee om klaskamers by te voeg weens die groeiende aantal voornemende leerlinge. In Limpopo kla ouers van die Raileng voldiens sekondêre skool in Bila ook dat die skool oorvol is. Dit nadat 'n deel van die skool laat verlede jaar onveilig verklaar is en die meeste van die skool se leerlinge nou nie klaskamers het nie. And it's indeed correct that we will be providing them with mobile classrooms. We're looking at possibly next week, Friday. We must also indicate that the department has approved the relocation of that school to the new site due to the challenges that were experienced 22 years after the school was constructed. So we are hoping that the construction will start in the next financial year. Oproepe word ook gedoen vir beter veiligheids- en sekuriteitsmaatreëls by skole reg oor die land, veral in misdaadbrandpunte. In Jukelyn in Soshanguve, noord van Pretoria, leef gemeenskapslede steeds in vrees na die noodlottige skietery vroeër van dese maand wat 4 lewens geëis het, insluitend die van 'n leerling van die Tsagalang sekondêre skool. Die Gautengse ALR van onderwys sê, programme om skole in misdaadbrandpunte te beveilig, werp vrugte af. Ouers en leerlinge van laerskool die Ngake in Verdwaal naby Lichtenburg in Noordwes
het die insluiting van ontbyt verwelkom as deel van die nasionale skoolvoedingsprogram. Aanvanklik is net middagete aangebied, maar die provinsiale regering het ontbytmaaltye bygevoeg om te verseker dat die kinders die nodige voeding ontvang. Meer as 740,000 leerdlinge in die provinsie vind baat by die nasionale skoolvoedingsprogram. Remember that story, 2011 if I'm not mistaken, where there were 4 learners or 4 children who died from starvation because of the background and so on. So the Department of Education, we are trying our level best to close gaps. Die Weskaap probeer te midde van 'n begrotingsbesnoeiing van meer as 700 miljoen rand kop bo water hou, met sowat 18,000 nuwe leerdlinge wat elke jaar na die provinsie stroom. Daai goedkeuring, ons vat daai goedkeuring, ons beplan die daai goedkeuring, ons beplan skole, onderwysers, so daai kontrak gee vir ons die mag om in ander kontrakte in te gaan en in die middel van die jaar sê hulle, okay, ons gaan dit sny. Nou, ons sê dis onwettig en dis hoekom ons die dispuut verklaar het en ons is in daai dispuutproses nou, ons wil ons geld hê. Die provinsie het 'n interregeringsdispuut met die nasionale regering verklaar nadat sy gesondheid en onderwysbegrotings gesny is. In KwaZulu-Natal het dreigende swaar reën en oorstromings 'n vinnige einde aan die eerste. Die provinsiale onderwysdepartement het vroeg opdrag gegee dat skole voor 1 uur moes sluit nadat die Suid-Afrikaanse weerdiens 'n vlak 5 waarskuwing uitgereik het. Meer as 6,000 skole is geraak. Volgens die departement is 59 skole in 9 distrikte sedert verlede maand in oorstromings beskadig. En terwyl weer waarskuwings duisende leerdlinge vroeg uit klasse gedwing het, het 'n brand by die Phoenix sekondêre skool verhoed dat die skool vandag kon open. The proviso is that each school must then recalculate the number of lessons that they would have lost and draw up a recovery plan for those lessons. Onderwysvakbonde sê hoewel alle voorbereidings getref is om die akademiese jaar goed te begin, is daar steeds onopgeloste uitdagings in die provinsie. The issue of dilapidated infrastructure that had been not attended to. Some of these structures were storm damaged last year and some were damaged during flooding. We heard and we saw that the department is trying to bring some mobile classes. Another issue is the shortage of stationery, as teachers are giving learners classworks during this actually first day. Die onderwysdepartement het skoolhoofde en skoolbestuursliggame gevra om hulle oordeel te gebruik om te bepaal of leerdlinge môre kan terugkeer skool toe. In ander nuus op tuisbodem gaan 2 strydende taksiverenigings na verwagting met die regering en ander aandeelhouers vergader oor die voortsepende taksiegeweld in Port St. John's in die Oos-Kaap. 3 mense is gister doodgeskiet en 3 ander verlede week. 11 mense is tot dusver aangekeer en 15 vuurwapens waaronder pistole en AK-47's is gekonfiskeer. Sakeondernemings moes sluit en sommige leerdlinge kon nie skool toe gaan nie en taksies het die R61 tussen Lusikisiki en Port St. John's versper. Die EFF nader môre die Weskaapse Hooggeregshof om die tugverhoor teen 10 van sy parlementslede ongeldig te verklaar. Die LPs word van minagting van die parlement aangekla nadat president Cyril Ramaphosa se begrotingsrede in Junie 2022 ontwrig is. Die EFF sê minstens een van sy LPs is verkeerdelik uitgewys. Hy sê die verhoor kan nie voortgaan sonder duidelikheid oor wie die beskuldigdes is nie. Die aanklaer hou vol dat die verhoor moet voortgaan gesien in die lig van die Hooggeregshof uitspraak in Desember. 6 EFF LPs onder wie die partyleier Julius Malema is toe skuldig bevind aan minagting van die parlement nadat hulle die staatsrede verlede jaar ontwrig het. In Londen het die Britse eerste minister Rishi Sunak vrae beantwoord oor sy omstrede Rwanda vlugtelingplan. Luidens die ooreenkoms wil Brittanje alle asielsoekers wat sonder toestemming opdaag na Rwanda deporteer. Die Britse Hoogste Hof het die plan verlede November onwettig verklaar. Die voorstel is intussen gewysig, maar Sunak word gestem deur regsgesindes in sy konservatiewe party wat meen dat die plan afgewater is. Bykans 20% van Tory LPs het gisterand in opstand aangedring dat die plan strenger toegemaak word. Hoewel die poging misluk het, trotseer
teenstand eie geleedere. In Nigerië is soek- en reddingsoperasies aan die gang nadat 'n ontploffing in die stad Ibadan verskeie huise in puin gelê het. Volgens die regering is minstens 2 mense dood en tientalle beseer. 'n Voorlopige ondersoek dui daarop dat die ontploffing veroorsaak is deur plofstof wat deur onwettige myners in 'n huis in die voorstad Bodia gestoor is. Die Europese Kommissie sê hy is vol vertroue dat die verlenging van 'n finansiële hulppakket van 50 miljard euro aan die oorloggeteisterde Oekraïne deur al 27 EU-lande goedgekeur sal word. Die voorstel om die bestaande hulppakket tot na 2027 te verleng is onlangs in Brussel bespreek. Hongarije het dit aanvanklik geveto wat ander lidlande sou dwing om afsonderlike bilaterale ooreenkomste met Oekraïne te sluit. Die president van die kommissie, Ursula von der Leyen, sê egter 'n oplossing sal voor 2027 gevind word. Spanning in die Midde-Ooste neem toe met 'n derde missielaanval deur Iran op sy buurlande in 2 dae. Die Pakistanse owerheid sê 2 kinders is dood in die jongste aanval, gemik op militante groep volgens Iran. Irak en Sirië het gister deurgeloop. Intussen is 9 Palestynë dood in die nuutste klopjagte deur die Israeliese weermag op die Wes-oewer. Israel het eers lugaanvalle uitgevoer op die Wes-oewer voordat gepantserde voertuie en stootskrapers ingestuur is. Rafah, naby die grens tussen Gaza en Egipte, is ook getref met lugaanvalle. Die humanitêre toestand in Gaza het erg agteruit gegaan nadat Israel die deurgang van noodvoorraad streng beperk het. Inwoners staan daagliks urelank in toue vir onder meer kos en water. Qatar en Frankryk het gisterand hulle bemiddelde ooreenkoms tussen Israel en Hamas aangekondig. Die eerste vragmotors met hulpvoorraad het deur die Rafah grensbos beweeg. Lydens die ooreenkoms word humanitêre hulp vir Gaza burgerlikes ingelaat in ruil vir die insluiting van geneesmiddels vir 45 Israeliese gijslaers in Hamas aanhouding. Die hoof van die VN, Antonio Guterres, het opnuut die verontagsaming van internasionale wetgewing in Gaza veroordeel. Parties to conflict are ignoring international law, trampling on the Geneva Conventions, and even violating the United Nations Charter. The world is standing by as civilians, mostly women and children, are killed, maimed, bombarded, forced from their homes, and denied access to humanitarian aid. I repeat my call for an immediate humanitarian ceasefire in Gaza. Die Amerikaanse minister van Buitelandse Sake, Anthony Blinken, is in Davos gevra of die reuse verskil tussen die dodetalle in Israel en Palestina daarop dui dat die VSA moslimlewens minder waardevol ag as Joodse lewens. No. Period. For me, I think for so many of us, what we're seeing every single day in Gaza is gut-wrenching. And the suffering we're seeing among innocent men, women, and children breaks my heart. The question is, what is to be done? Die dodetal in Gaza stuur af op 25.000. Ons gaan voort. Die soektog na 23 en 27-jarige man gaan voort nadat hulle deur vloedwater in die Mvoti-rivier in noord van Durban meegesleur is. Die man sê het aan 'n reinigingsseremonie deelgeneem en 8 mense is die naweek in die eThekwini metro weens oorstromings dood. Die Afrikaanse weerdiens het 'n oranje vlak 5 waarskuwing uitgereik vir swaar reën en donderstorms aan die KwaZulu-Natalse kus. Rampbestuurspanne is op 'n hoë gereedheidsgrondslag. Die Johannesburg Metro het nie genoeg brandweerwaens gehad om op verlede jaar se dodelike brand in die middestad te reageer nie. Dit is volgens getuienis wat vandag aangehoor is deur die Osendiso-kommissie wat die brand ondersoek. 77 mense is dood in die brand op 31 Augustus in Marshalltown. Die kommissie het sy openbare verhoor hervat by die getuienis van die brandweerhoof van 'n private brandweermaatskappy, Wynand Engelbrecht. Hy sê Johannesburg het op die dag van die brand slegs 3 tot 5 brandweerwaens beskikbaar gehad, wat hopeloos te min was om so 'n groot brand te blus. When the city should have somewhere between 112 and 120
operational vehicles in its fleet, of which about 70 ought to be engines. At any given time over the past 5 years and longer, that was not the case. Volgens Engelbrecht was daar verskeie struikelblokke om die slagoffers te identifiseer en dat rampbestuur nie teenwoordig was toe die oorledenes gevind is nie. Disaster management, and they should have been on site to assist with not triage at that stage. Triage has been done for the living, but with making sure that the identification would be done properly, so that bodies would not just be taken to a morgue and nobody knows where precisely they were found in the building. Engelbrecht het brandbestryders daarvan beskuldig dat hulle nie gereageer het 5 minute nadat die oproep oor die brand ontvang is nie. Die ondersoek duur voort. Ons kyk nou na vandag se markaanwysers. En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse belewering in maart gewissel. Die prys van witmielies is R3.680 per ton, wat R66 laer is. Koring kos R7 meer op R6.177 per ton. Sonneblom se prys is R8.584 per ton of R134 laer. En soja kos R8.504 wat R2 minder is. Bafana afrigter Hugo Broos sê die verbroude strafdoel en doelkanse betreur nadat sy span met 2-0 teen Mali verloor het in sy groep E openingswedstryd van die Afrika Nasiesbeker in die Ivoorkus. Broos sê die span het goed vertoon, maar dit was bloot nie goed genoeg nie en dat Mali se fisieke spel in die tweede helfte van die wedstryd in sy guns laat draai het. Die Belg sê die tweede wedstryd Sondag teen Namibië is een wat Bafana moet wen, maar dit behoort nie te moeilik te wees om na die uitklopfase te vorder nie. Albei spanne het gelyke besit in die eerste helfte gehad en Suid-Afrika het verskeie kansse gekry om doele aan te teken, maar het dit telke male verbrou. Nadat Mali 2 doele in 6 minute in die tweede helfte aangeteken het 'n berg op die Suid-Afrikaners gewag. I think the way we played the first half was very good. There were good combinations. There was depth in our game. We had chances and we missed the penalty. And I think the coach of Mali saw what he had to do. And they were stronger in duel the second half. We couldn't make our game anymore. And that was because of the power of Mali. Bafana is met sy rug teen die muur voor Sondag se wedstryd teen Namibië en moet wen of gelyk op speel om nie uit die toernooi geboonder te word nie. We have to win that game, I think. If we have a draw, it will be difficult to go through the group stages. So we have to win that game. But we can win that game. It's another opponent. And I will tell it to the boys. I didn't have the opportunity till now, but I will tell it to the boys. Just go on like they played. Die mans wêreldnommer 1 speler en verdedigende kampioen by die Australiese Ope tennis toernooi Novak Djokovic van Servië het 'n taai-toets in die tweede ronde geslaag en die plaaslike gunsteling Alexei Popyrin uitgeskakel. Djokovic het die Australiër 6-3, 4-6, 7-6 en 6-3 in Melbourne geklop. In die Afrikaans Nuusspan wens alle leerlinge en ook onderwysers 'n baie suksesvolle skoolloopbaan toe. Maar eers moet ons groet. Tot môre aand, mooi bly.
'n hartlike welkom. Die weervooruitsigte is as volg. Wat vandag aanbetref, enkel tot wyd verspreide buie kan verwag word in die oostelike dele van die land, met 'n 80% kans vir reën verwag kan word van Limpopo, streek oor Mpumalanga tot in die grootste dele van KwaZulu-Natal. Anders is mooi weer in die Weskus. As ons kyk na môre, enkel tot verspreide buie kan verwag word in die oostelike helfte van die land met lig tot matige wind aan die binneland asook aan die kus. Daar is 2 waarskuwings uitgereik vir vannag vir ewige donderbuie. Dit strek van die noordweste oor Limpopo, Gauteng, Mpumalanga, asook in die KwaZulu-Natal en gedeeles van die Ooskaap. Daar is ook stormsterk wind wat verwag word in die Kaapkus. Dan kyk ons na môre, toestand is gunstig vir die ontstaan van weg- of veldbrande, asook swaar reën wat verwag kan word in Limpopo. Hoë duinings kan ook verwag word aan die Weskus en dit kan navigasieprobleme veroorsaak. Ons minimum en maksimum temperature, enkele buie kan verwag word in Gauteng, anders is warm, Pretoria het 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 24. In Limpopo, enkel tot verspreide buie wat verwag kan word in hierdie provinsie, anders is warm, Lephalale se maksimum daar is 25, Mokopane het 'n minimum van 16 en 'n maksimum van 21. Dan in Mpumalanga 'n warme dag kan verwag word, Middelburg het 'n minimum van 11 en 'n maksimum van 22. Carolina se maksimum daar is 17, Makana het 'n maksimum van 19. Dan beweeg ons kus langs, 'n koel tot warme dag kan verwag word, Durban het 'n minimum van 19 en 'n maksimum van 22. In die Ooskaap, dit is gedeeltelik bewolk tot bewolk, anders is warm, Graafrenet se maksimum daar is 30, asook Willowmore. Dan beweeg ons na die Weskaap, 'n baie warme dag kan verwag word in hierdie provinsie. Vredendal het 'n maksimum van 40 en Woester se maksimum daar is 37. Glen Willem het 'n minimum van 21 en 'n maksimum van 33. Dan in die Noord-Kaap gedeeltelik bewolk tot bewolk, anders is baie warm in hierdie provinsie. Appington se maksimum is 36, Springbok het 'n minimum van 20 en 'n maksimum van 35. Dan terug na die binneland, enkele buie en donderbuie kan verwag word in die oostelike dele van hierdie provinsie, anders is warm. Welkom se maksimum daar is 28, asook in die Bloemfontein. Dan laastens Noordwes, 'n warme dag kan verwag word oor die grootste dele van die Noordweste met enkele buie tot verspreide buie. Tosca het 'n maksimum van 32. Dit is dan al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.